Padkos penari. Ja, ek het daai kop uitgedink want dis heeltyd soos in kospakkies, voedselpakkies, maar dis eintlik die padkos wat gepak word vir die verwysingspasiënte. So dis die pasiënte wat van Oshakati Staatshospitaal, waar natuurlik nou nie alle dienste, mediese dienste is nie. Ja. So hulle moet na Windhoek Sentraal toe kom en hulle ry nou met 'n bus al die pad van daar af hiernatoe en dan nou weer terug. Dis 'n goeie paar uur. Dis 'n 7 ure ten minste. Ja. So hulle sê die kos wat hulle daar in Oshakati kry, kan daarom nou vir hulle hou tot in Windhoek, want dit is daarom nou 'n vleisie en omtrent 'n halwe brood en daar's botter opgesmeer en konfyt en 2 sappies en water. Hulle sê maar as hulle nou terug gaan Oshakati toe, dan is dit nou net 2 eiers en 3 snytjies brood sonder botter of konfyt met niks, droog en 'n sappie en 'n water. Sjoe. En dan breek die bus nou. En dan is jy en dan gestrand. Nou wat nou? Dan is jy gestrand. Dan ja. Sit jy nou daar, jy's 'n pasiënt, jy is siek en daar is nie kos nie. En dis nie net hulle, dis die verpleegpersoneel wat saam met hulle reis, dis die busbestuurder. En daar's 'n busbestuurder wat vertel en sê, hier is ek nou op Otjiwarongo, hier breek die bus nou, en dan moet hy nou maar by die Otjiwarongo hospitaal gaan bedel vir kos vir sy pasiënte. Vir sy pasiënte. Ja, en maar dit alles gaan oor tenders en wat dit afgeskaal is. Ja. Maar lees die berig vandag Dis 'n baie interessante in Republikein ja. En